Dis weer eens so heerlik om jou te groet in die naam bo elke naam. Die naam van Jesus Christus, die Seun van God. Baie baie welkom. En kom ons luister vanoggend wat die Here vir my gegee het en wat vir ons daarin gestoor is. Wat die Here met ons wil deel. Die welbekende Matteus 6 vanaf die 19de vers tot en met die 34ste vers. Gaan ons enige hoeveelheid by ons lente voeg as ons ons bekommer oor die dag van môre? Weet jy wat, het ons nodig om ons te bekommer oor wat gaan ons aantrek? Wat gaan ons eet? Weet jy wat, die Here God weet dit. In hierdie gedeelte gebruik Matteus die voorbeeld van die voëls van die hemel. Hulle kan nie opberg nie. Hulle kan nie in store hou nie. Maar tog sorg die Here vir hulle elke dag. Weet jy, die dag van môre moet ons nie ons oor bekommer nie. Want daai dag het genoegsaam van sy eie probleme. Maar ons moenie vir ons skatte hier op die aarde bymekaar maak soos geld en huise en mooi karre en al die dinge nie. Ons moet vir ons skatte bymekaar maak in die hemel. Vers 33 sê: soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en julle sal dit alles verkry. En vers 34 sê: moenie jou bekommer oor die dag van môre nie. Want die dag van môre het genoegsaam van sy eie probleme. Daarom, die dag van môre is nie aan jou en ook nie aan my beloof nie. Maar as die Here ons oë open, dan is ons dankbaar. En ons spreek ook nie wat sal ons volgende week doen nie. Ons spreek as dit die Here se wil is en ek leef en hy het dit goed gedink om my wakker te maak, dan sal ek dit of dat gaan doen. Ek wil hierdie saak by u laat vanoggend. Soek die skatte van die Here. Sy woord, sy liefde, sy genade, sy voorsiening, sy krag. Soek daai dinge in die woord. En jou geloof in die Here sal sterker word. Want geloof kom uit gehoor uit en gehoor kom uit die woord van God uit. Ek is pastoor Gary. Laat hierdie saak by jou. Brood en water, 5 minute woord groete en weet net, Jesus wil nie hê jy moet jou sit en bekommer nie. Draai na Jesus toe. Val op jou knieë voor hom en sê: Here, hier is ek met al my probleme. En die Here sal vir jou uitsorteer. Maar jou geloof moet in hom wees. My gebed is natuurlik dat die Here mildelik in jou hart en jou gedagtes sal werk. Dat die Heilige Gees u hand sal neem en dat die woord sal ontkiem in u binneste. In Jesus naam. Amen.